Welkom by hierdie leersessie oor regsetiek, waar ons sal fokus op twee kritieke beginsels in die Suid-Afrikaanse regstelsel, vertroulikheid en die geheimhoudingsplig. Hierdie konsepte vorm die etiese ruggraat van die regsberoep en is noodsaaklik om vertroue tussen kliënte en hul regsverteenwoordigers te bou. In die Suid-Afrikaanse reg is die beginsels van vertroulikheid en geheimhoudingsplig deurslaggewende etiese verpligtinge wat kliëntinligting beskerm. Hierdie beginsels verseker dat enige inligting wat deur 'n kliënt met 'n regspraktisyn gedeel word, onbekend bly, sonder toestemming tensy dit deur die wet of hof vereis word. Die Wet op Regspraktyk en die Gedragskode van die Regspraktykraad handhaaf hierdie beginsels en vestig 'n professionele standaard wat vertroue tussen kliënte en hul regsverteenwoordigers bou. Vertroulikheid vereis dat regspraktisyns alle inligting wat hulle tydens hul professionele verhouding met die kliënt verkry, privaat hou. Geheimhoudingsplig is die verpligting om nie sensitiewe inligting sonder die kliënt se uitdruklike toestemming bekend te maak nie, behalwe in beperkte situasies soos wanneer openbaarmaking deur die wet verpligtend is of om 'n ernstige misdaad te voorkom. Ten slotte, die begrip van vertroulikheid en die geheimhoudingsplig is van kardinale belang. Om kliëntinligting privaat te hou en dit slegs met toestemming of wanneer dit wetlik vereis word, bekend te maak, is sleutelaspekte van verantwoordelike regspraktyk. Hierdie beginsels, gewortel in die Wet op Regspraktyk en Gedragskode, bevorder vertroue en handhaaf professionele etiek. As toekomstige regslei in Suid-Afrika is die aanvaarding van hierdie pligte noodsaaklik vir die handhawing van die integriteit van die reg. Onthou, u toewyding aan hierdie beginsels is die fondament van u reis in die regsveld. Sterkte met u studies en toekomstige loopbaan.